Hallo en welkom hierso by Farmspace. Right, ons is by Nampo Alfa 2023. Ek het die absolute voorreg om hierso saam met oom Nick te staan van Mr. Bullbar. Hy gaan ons bietjie vertel oor die maatskappy en wat se oplossings hulle in die landboubedryf spesifiek en die jagbedryf aanbied. Oom Nick, hoe gaan dit? Goed met jou. Baie gedankie. Mooi man, mooi. Oom, so vertel ons bietjie oor Mr. Bullbar. Waar is julle geleë en ek weet julle is nou al 'n groot naam in die mark. Hoe lank is julle al betrokke met die wat julle doen? Ou vriend, ons is 24 jaar met dit wat ons doen en ons is baie bevoorreg en dankbaar dat ons nog hier is. Deur moeilike tye, goeie tye gehad, moeilike tye gehad. Ja. Maar ja, ons is in Bloemfontein geleë. Okay. En ons het landwyd kliënte wat ons oor die jare bymekaar gekry het en dit gaan vir ons baie oor diens. Yes. En dan natuurlik, ek bedoel, daar moet vertroue wees. Verseker. As jy nie 'n kliënt kan tevrede stel nie met dit wat jy aan hom verkoop nie, want onthou jy vat sy geld. Ja. So dit moet Jy moet sy vertroue ook saam met dit kan dra. Dit moet presies reg wees. So ja, ons is baie opgewonde oor die toekoms. Ons kyk nie na die negatiewe goed nie. Ons is realisties, ons weet van dit, maar boere en jagters is ons mense. Ja. Ek moet vir oom hulle geluk sê met die naam wat oom hulle gegroei het om 24 jaar, veral met al die uitdagings en goed wat ons nou al in ons land gehad het. Baie dankie. Met die goeie naam wat oom hulle kon behou deur die diens en goed. Ek dink is al van selfsprekend dat maatskappye soos dit bestaan. Ja, nee, dankie. Nee, ons waardeer dit. Ja. So oom Nick, vertel ons bietjie, ons staan nou hierso by een van julle as ek sê julle vlaggenskap produkte is maar die jagtralies. Ja. Hoe werk dit? Watse opsies het ek en julle vervaardig hier goed alles self? Daarna kyk ons. Weet jy ou vriend, ja, ons alles kom van rou materiaal af. En natuurlik daar's verskillende opsies. Maar die groot ding is jy het hier, wat jy hier sien is jy het 'n raam wat jy alles kan afhaal, baie maklik en vinnig verwyderbaar. Jy kan dit afhaal en weer terugsit. Yes. Want baie ouens wil mos nou nie die heel jaar met al dit wat jy daar sien op sy bakkie rondry nie. Ja. Maar dan het jy 'n boertralie. Jy het 'n boertralie wat jy kan gebruik. En soos jy gaan jag, dan sit jy nou die goedjies op wat jy wil doen, of jy kan dit self so iets gebruik vir wildsbesigtiging. En dit werk goed. Dis 'n konsep wat vir ons goed werk. Ja, amper soos die game viewer tipe. Ja, dis meer doelig. Ja, ek verstaan. So oom hulle soos ons gesê het, oom hulle vervaardig al die goeder self daarso in Bloemfontein. Korrek, ja. So al hierdie, vertel ons net vlugtig, ek weet daar's 'n hele reeks van opsies. Soos ons het hierso die ding waar jy nou die goed wat jy geskiet het kan hang. Ja. Die bokraak. Vertel ons net vlugtig, wat is die opsies en goed wat ons het op die tralies? Kyk jy kan mos nou, soos jy kan dit baie eenvoudig hou, afhangende van wat die kliënt se wil spandeer. En hulle behoeftes. En dan, jy kan nie 2 stoele opsit, jy kan 'n skieteris opsit. Baie ouens wil nie 'n skieteris hê nie, hulle skiet nie van die bakkie af nie. Maar ek moet vir jou sê, dit is gewild. Ja. En dan natuurlik die agterbankies en dan die winch, as ek nou die Engels kan gebruik. Jy kan 'n groot bok op hierdie bakkie laai. Ja. Net een persoon kan 'n groot bok oplaai. Ja, en ja, dit is daar's eintlik meer opsies. Ja. En dan die groot ding is net, as ek dit vir jou so kan stel, is luister wat die kliënt wil hê. Ja. Dis ontsettend belangrik. Kyk, jy kan dink iets is goed en iets is prakties, maar die kliënt, onthou ons werk met boere en ons is boere. Hy wil iets spesifiek hê en jy moet luister wat hy wil hê en op die ou end vir hom gee wat hy nodig het. Ja. En en nadiens is natuurlik ook vir ons belangrik. Ja, verseker. Maar weer eens so net baie geluk. Ons is altyd lekker om met so 'n groot naam in die bedryf te gaan werk. Baie dankie. En ek wens julle sterkte vir die toekoms toe en met die lieflike tralies wat julle mee besig is. Weet nie of my ou seun iets wil sê nie. Hy's al 5 jaar by die firma. Ja. En dis wonderlik. Dit is lekker, altyd lekker, veral in die boeregemeenskap om by boere te kan koop en die familie situasie. Die jonger generasie verkies dit eerder om met hom te praat. Ja. En die groot manne, die ou toppies, die manne met die geld. Hulle soek my, ja. Maar dit is besig om te verander en 'n ou
mens wil oorgee, jy wil ietsie vir die jonger geslag gee en ons is baie opgewonde daaroor. Ja, nee, verseker. Soos ek sê, baie sterkte vir die pad vorentoe en baie dankie dat julle 'n bietjie tyd saam met ons spandeer het vandag. Dankie my ou maat. Yes. Dankie. So, daarso het julle dit hierso van Mr. Bullbar af op Nampo Alfa 2023. Onthou om op die App Store of op die Play Store te gaan en die Nampo Alfa app af te laai. Jy gaan al die uitstallers kan sien, bietjie 'n kaart hierso om die ouens te kry en al die aard van goede. En ja, as julle soek vir 'n naam, wat experts is met die tralies en die bullbars en die tipe goed, ouens wat lank in die bedryf is en 'n naam wat jy kan ken en vertrou en soos julle hoor, boere wat aan boere verskaf, praat met Mr. Bullbar. Soos julle sien in Bloemfontein beskikbaar. Hulle is ook lekker groot op Facebook, so julle sal nie sukkel om in die hande te kry nie. Praat met oom Nick en die ander ouens daarso by die fabriek. Hulle gaan hulle ontvang julle met oop arms en kry die regte tralies vir jou behoefte. Maar dankie dat julle ingeloer het by Farmspace en hierso by Nampo Alfa 2023. Tot later toe, groete. Totsiens.